besig om te kyk na ou antieke wysheid rondom ons soeke na geluk. En ons kyk na die woorde van Paulus aan die gemeente van die Filippense. Hy skryf en hy sê vir hulle, wees altyd deur bly. Verder, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat regverdig is, wat rein is, wat lieflik, wat loflik is, bedink dit. Deur dit te doen, verbind Paulus ons blydskap en ons geluk direk aan ons denke. Hy sê met ander woorde, die manier wat jy dink is baie belangrik vir die soort lewe wat jy gaan leef. Nou die idee klink miskien glad nie vreemd vir ons nie. En ek dink 'n groot rede is omdat ons in 'n terapeutiese kultuur leef waarin die sielkunde 'n baie groot invloed het op wat ons dink van die lewe, hoe die lewe werk, hoe ons werk, hoe ons kan verander, hoe ons kan geluk kry. Want hier is 'n basiese uitgangspunt van die sielkunde. Ons fokus op die kop van die mens. Ons glo dat die denke van die mens die invalshoek is tot verandering, tot groei, tot genesing in sy lewe. En dat wat jy dink 'n groot invloed het op jou liggaam, maar ook op die wêreld wat jy skep en waarin jy leef. So het een van die groot invloedryke sielkundiges van ons tyd, wat werk in die veld van happiness, opgekom met die bewyse, volgens haar nou, haar teorieë, dat 50% van ons geluk afhang van ons genetika. Net 10% van ons omstandighede af. Nou, dit is nie hoe sy gevind het die meeste mense dink, my geluk hang af van my omstandighede, net 10% daarvan. 40% van jou geluk hang af van jou denke, die keuses wat jy maak, die besluite wat jy neem en wat jy doen met jou lewe. 40%. So die boodskap is duidelik. Jou denke is baie belangrik. Maar lank voor die sielkunde daar was, skryf Paulus. En hy sê vir die volgelinge van Jesus Christus, dat jou innerlike wêreld en wat aangaan binnekant in jou, bepalend is vir jou lewe. 300 jaar na Paulus het die kerk op hierdie idee voortgebou en het die woestynvaders met 'n uitgebreide lering rondom ons denke gekom. En gesê dat daar eintlik nie 'n lewe bestaan sonder 'n innerlike reis nie. Die idee was dat jou denke bepaal jou begeertes. Jou begeertes bepaal jou passie. Jou passie bepaal uiteindelik jou lewe. As dit goeie begeertes en denke was, beoefen jy 'n deug in die lewe. Anders lei dit tot 'n sondige lewenspatroon. Die geloof was dat as jy op hierdie innerlike reis gaan, deur te ontdek wat jou denke is en hoe dit werk en wat die invloed daarvan is op jou lewe, dat jy uiteindelik jouself sal leer ken, maar dat jy God ook sal vind in die proses. En wanneer jy God vind, sal jy ook jouself vind. Jou kennis van God is nie los van kennis van jouself nie. En kennis van jouself is nie los van die kennis van God nie. Nou is die vraag of jou innerlike wêreld belangrik is vir jou. En dat die manier waarop jy Christus volg, daar 'n klem is om ook op die innerlike reis te gaan. Daar is Christenskap en weergawes van Christenskap wat dit nie insluit nie. Jy weet, 'n hele ruk gelede was almal aangemoedig om die bandjie te dra, wat sal Jesus doen in 'n situasie? Nee, was aangemoedig om volgens die boek in die preek wat rondgaan, om en as jy in 'n situasie kom, net te gaan staan en te dink, wat sou Jesus nou gedoen het in hierdie situasie? En dan kies jy om dit te doen. Die gevaar van so 'n benadering tot Christenskap is dat dit nie noodwendige innerlike reis insluit nie. En dat die klem lê om op die regte goed te doen. En dit is presies die lewe wat die fariseërs gehad het. Hulle het al die regte goed gedoen.
maar die innerlijke werk was nie gedoen gewees nie. En daar was nie 'n groot bewussyn van wat in die hart en in die denke aan die gang is nie. So 'n lewe kan daartoe lei dat jy soos die gelykenis van die verlore seun, soos die oudste seun op 'n plek sit waar jy in die Vader se huis is, dat jy alles doen wat reg is, maar in jou kop is jy in ver lande. In jou hart verlang jy na heel ander goed as wat jy nou mee sit. En inteendeel kan jy sit met verwyd en met woede en met 'n groot ongemak in jou binneste met negatiewe emosies, omdat daar nie met die innerlike wêreld omgegaan word nie. So hier is die uitnodiging van Paulus in vers 8, drie groot goed. Hy sê in die eerste plek word ons uitgenooi om bewus te raak van die aard van jou denke. Paulus sê, is dit wat jy dink goed? Is dit wat jy dink waar? Is dit wat jy dink lieflik? Is dit rein? Is dit regverdig? Ek vra jou, wat is die aard van jou denke? Ons almal dink. Ons dink op twee maniere. 'N stem in ons kop of 'n beeld wat ons ontvang. En hier is 'n paar eienskappe wat ons ontdek het nou al in mense wat veral geïnteresseerd is op denke. En dit is in die eerste plek dat jy altyd dink. Weet, die oomblik wat jy wakker word, nou is daar selfs die idee dat jy dink terwyl jy slaap. Daarom droom jy. Dat dit skakel nie af nie, daarom word daar verwys na denke ook as autopilot. Is jy bewus van autopilot? En dan is hierdie denke deur mekaar. Hulle is nie altyd logies nie, hou nie verband met mekaar nie. Een van die tradisies praat van monkey mind. Jy het 'n Bobbejaankop. Dis vreeslik deur mekaar die binnekant, en dis 'n eienskap van ons almal. En dan is daar nog 'n groot eienskap. Jy verloor partykeer kontak met realiteit deur jou denke. Jou denke is nie die realiteit nie. Jou denke is net die vinger wat na die maan toe wys. Dis nie die maan self nie. En ons word opgeneem met ons denke. Ons word dikwels meegevoer met ons denke. Iemand, ek skakel iemand, hy sê vir my, "Skus man, ek kan nie nou met jou praat nie. Skakel my later weer. Totsiens." En ek wonder wat gaan aan. Ek begin te dink hy wil nie meer die ding doen wat ons besluit het om te doen nie. Ek dink hy hou nie meer baie van my nie. Kyk hoe hanteer hy my so kort af. Ek begin myself 'n storie vertel. Dis dalk ver verwyderd van die realiteit af. Baie van ons lewe volgens daai storie sonder om dit te bevraagteken. Die vraag is, is jy bewus van die stories wat jy jouself vertel? En Paulus nooi ons daarom uit. Hy sê, kom agter wat die aard is van jou denke. Nou 300 jaar na Christus het die woestynvaders verder gegaan op die lering van Paulus en hy het gesê, voordat jy nog by die aard uitkom, kyk net wat jy dink. En hy het opgekom met hierdie idee, daar veral sewe goed is waaraan ons dink, wat ons wegvat van die goeie lewe af, wat vir ons bestem is, en ons ook wegvat van God af. En dit is gedagtes oor kos, is gedagtes oor seks, en is gedagtes oor dinge. Dit is gewoonlik die persoon wat sterk deur die liggaamlike en die fisiese beheer word, wat wie se gedagtes veral konsentreer rondom daardie drie temas. As jy verder gaan na die innerlike wêreld toe groei, dan kom jy agter dat jy binnekant met woede sit, neerslagtigheid en acedia is die Latynse woord vir apatie teenoor geestelike dinge. En as jy dan nog verder gaan, sondes van die gees, trots en hoogmoed. Hulle lering was dat ons almal 'n klaster, 'n groepering van hierdie groepe denke in ons teweegbring, in ons binneste mee sit. En dan het hulle gesê, het hierdie manier van dinke effek op jou? Daar's 'n aard in hierdie denke opgesluit. Hier is die ding. Ons almal is bewus dat ons dink. Nie baie van ons is bewus van wat die aard is en die werklike inhoud van wat ons dink nie. En dit sal ons eers ontdek as ons terugstaan, stil raak en kyk wat ons dink. So hier is die eerste groot stap wat ons moet neem.
is om 'n waarnemer te vestig en net te kyk na wat jy dink. En dit was die ou leering van die woestynvaders ook geweest. En dit was ook om hulle woestyn toe was. Dat hulle het gesê, jy moet jou lewenstyl verander. Luister hier, jy moet hierdie ding prioriteit gee. Dis 'n groot tog in 'n reis waarop jy gaan, die innerlike reis. Hulle het gesê, groter is enige reis waarop jy kan gaan. Groter is om na die maan toe te gaan, min geweet dat ons eendag maan toe sou gaan. Maar jy moet dit prioriteit gee, verander jou omstandighede, kry 'n plek, kry 'n tyd. En jy moet 'n manier kry waarop jy dit doen, sodat jy kan bewus raak en ontdek, wat gaan in my binneste aan. Dis 'n reis wat jy nie gaan afhandel in hierdie lewe nie. Ek praat nou dag met iemand wat 75 jaar oud is en hy sê vir my, dis nou al jare wat ek hierdie praktyk het, wat ek sit en net waarneem. Hy sê, ek het 'n groot ontdekking gemaak. En is iemand na wie ek opkyk, is iemand wat ek dink wat soveel selfkennis besit, en soveel weet, 'n professor, hy het soveel insig. In sy ervaring is, ek hou aan leer van wat in my binneste aan die gang is. En die tweede groot ding wat ons na toe uitgenooi word, is om ons gedagtes te beoordeel. So Paulus sê, watter deug is daar in die manier waarop jy dink? En dit is wat jy nou verder moet ontdek. Wat is die effek van my denke op my? En hier is een van die groot goed wat ons allemaal sal ontdek as ons eerlik omgaan met ons innerlike wêreld. As ons nie probeer vermy nie en ons ontken nie, en ons probeer nie die hele tyd edit nie, dan sal jy ontdek dat jy dinge dink wat nie goed is vir jouself nie. Jy sal dink dat jy met 'n verlange sit en goed wil hê wat nie goed is vir jouself nie. Jy sal uitvind dat jy goed doen wat nie goed is vir jouself en vir ander mense om jou nie. Om die Bybelse terminologie te gebruik, ons almal sondig. En is net wanneer jy kontak verloor met jou gebrokenheid, dat jy baie trots en veroordeling kan raak teenoor ander. Die oomblik wanneer jy kontak maak met wat werklik in jou in die gang is, dan raak jy baie nederig. Daar is goed waarmee ek besig is, wat nie goed is vir my nie. Ons almal sit met dit. Nou is dit verskriklik belangrik hoe jy omgaan, wat jou verhouding is met jou denke. Weet ons, ek in die tradisie sê, wees soos 'n kind, wees nuuskierig. Moenie dink jy ken jouself nie. Jy is in elk geval 'n groot misterie. En jy gaan nie aan die einde van jouself kan kom in hierdie lewe nie. So wees nuuskierig met wat in jou aan die gang is. En hier is die ander belangrike ding. Doen dit met innerlike meegevoel. Wees lief vir jouself. Deur 'n ontdekking te maak, dat dit wat ek dink nie goed is nie, dat dit sondig is, dan label ek dit dadelik. Dis nie waarna toe ons uitgenooi word deur Paulus nie. Is dit behulpsaam? Is daar 'n deug daarin? Paulus sê nie, is dit sondig of nie? Maar wat ons dan kan doen is, om te sê, hoe kan ek dit doen? Ek is 'n sondaar, ek sal nooit kan goed raak nie, kyk hoe sleg is ek nou weer. Daardie manier van dink, is weer 'n patroon van dink, is weer 'n neiging in jou, is weer 'n manier van dink, wat nie deug in oplever nie. En is nie die uitnodiging nie, een van die groot kritici van die Christendom skryf een keer en sê, hy kan nie verstaan nie. Die Christene volg Jesus. Hy het gesê, moenie oordeel nie. Hy het so lewe geleef. Maar as daar nou 'n klomp mense is in hierdie wêreld wat dit nie doen nie, dan is dit ons. Ons is van die mees veroordelende mense wat daar is, die Christene. En ek voel dadelik om te verdedig en te sê, jy verstaan nie, maar daar is dalk 'n waarheid daarin. Kyk wat doen ons dikwels met onsself. Geen verhouding kan dit maak. As jy die vir 'n ander persoon sê, hoe kan jy dit doen? Jy is 'n sondaar, jy sal nooit iets goeds kan doen in die lewe nie. Maar tog doen ons dit met onsself. Dis 'n goeie resep vir nie hou van jouself nie. Vir 'n lae selfbeeld is 'n goeie resep vir ongeluk en diep smart in jou binneste, want jy hou niks van jouself nie en jy aanvaar jouself nie op hierdie manier nie. So werk sag met jouself. Ontdek wat die effek van jou denke is op jou. Ek wil vertel van iemand, kom ons sê sy naam is Tom, wat 'n melankoliese neiging het in sy lewe, hy gaan na die donker kant toe, wat besluit het om sy denke waar te neem, en agtergekom het wat die effek van sy denke op sy lewe is. So
sê, hy het in die eerste plek agtergekom, ek het 'n neiging. Ek het 'n manier, ek het iets wat ek doen elke keer in my binneste. En dan val ek vas. Dan is ek stuk. Ek kan nie uit dit uitkom nie. Ek herhaal daai denke oor en oor en oor. En hy het dit onder andere ontdek in sy romantiese verhoudings. Hy is alleen en hy wil verskriklik graag iemand lief hê in sy lewe, met iemand deel. Maar hier is sy probleem. Glad nie in selfvertrou nie, glad nie om 'n date te kry nie. Hy is suksesvol, hy is uitgaande, hy kry baie maklik en hy gaan uit. Maar hier is sy probleem. As hy op die date is, dan sien hy iets waarvan hy nie hou in die meisie nie. En dan, as hy huis toe gaan, dan sê hy nie, hy dink nie, het gaan werk nie. Jy weet, dit gaan verskriklik irriterend wees om die hele tyd te sit en om te gaan met iemand wat so iets doen. As hy daaroor nadink, dan sê sy logika vir hom, maar luister hier, daar is fout met almal, daar is niemand wat volmaak is nie. En is net my smaak. En ek doen seker ook goed wat nie lekker is nie, wat die ander persoon sal moet aanvaar. Maar hy kom agter dat hy hierdie goed buite verband uittrek. En dat hy net aan dit dink. En hy kan nie uit dit uitkom nie. So hy kan nie 'n verhouding bou nie. Hy volg nooit 'n date op nie. Hy kan nie verder gaan nie. In terapie het hy ontdek hoekom hy so dink. As gevolg van die premature dood van sy moeder. Sy pa en ma het geskei. Hy het saam met sy ma gebly en sy was sy lewe. Skielik, onverwags, is hy weggeneem deur die dood. Dit was so groot skok op hom dat hy nie voel dat hy dat iets enigiets permanent is of enige verhouding permanent kan wees nie. Wat help het om iemand lief te hê, jouself te gee, intiem te raak en dan eendag is die persoon nie meer daar nie. En dalk het dit verband genoem. Hier is 'n interessante ding. Dat dit hom nie eintlik gehelp het om te werk met sy denke nie. Al waarmee dit hom gehelp het was om homself te kan vergewe en te kan sê, maar daar is nie groot fout met my dat ek so voel nie. Dit is okay om so te voel. Ek het trauma beleef in die lewe. En dit het aanleiding gegee tot hierdie autopilot en tot hierdie Bobby Hankoppie waarmee ek nou sit. En dis okay om nou so te wees. Weet, baie van ons is so ingestel en kan nie rus voordat ons nie uitvind hoekom dink ons so of hoekom is dit so in ons nie. En dis nie altyd helpvol om uit te vind hoekom nie. En Paulus se groot klem lê ook nie hoekom jy so dink nie. Paulus se groot klem gaan om te werk met wat is. En dit het 'n groot verandering in sy lewe teweeggebring. Dis daar waar hy 'n diep verhouding met die Here ontwikkel het. Dis daar waar hy uitgevind het ek het die Here so nodig om hierdie innerlike verandering, om my vrees in die gesig te staar, om myself kwesbaar te maak, om te aanvaar, om te kan lief hê, op ander maniere te kyk en te dink aan ander mense. Dit was die begin van 'n groot transformasie in sy lewe. Nou die derde groot ding waarna toe Paulus ons uitnooi is, as jy ontdek wat die effek is van jou denke op jou lewe, is dan om verder te gaan en jou denke te vervang. En dit is waar ons nou nogal verskil met die ander godsdienst tradisies, want almal lê baie groot klem, al die groot godsdienste in die wêreld lê klem op jou denke. Maar waar die Christene baie verskil is, dat ons nie net moet laat gaan nie, maar dat ons gedagtes moet rig op iets anders. Paulus sê, vul dit nou met dit. Weet, en as jy vir 'n woestynvader gesê het, nou maar wat is waar? Wat is lieflik? Wat is loflik? Dan sê, Jesus. Jesus is die waarheid. Jesus is die regverdige. Hy is ons geregtigheid. Hy is die regverdige. Jesus is, as jy skoonheid wil ken, kyk na Jesus. Vul jou gedagtes met Jesus. Daarom skryf in die Kolossense, Jesus is nou in die regterhand van die Vader, nou rig julle gedagtes daarbo, waar Jesus nou is. Gaan na hom toe. Vind sy gedagtes uit. Wat dink hy? Vernuwe jou gemoed. En die manier om dit te doen, is om na die Bybel toe te gaan. Lees die Bybel stadig, aandagtig, en met 'n openheid, herhalend. Want God wil na jou toe kom. Hy wil sy gedagtes met jou deel. Jy wil weet hoe moet jy dink? Jy weet wat die effek is? Vul jou gedagtes met sy gedagtes en kyk wat met jou gebeur. So, iemand sê, skakel my, hy wil baie graag op 'n retreat gaan. Ek vind uit dat hy 'n week in slaapterapie was, hy het sy werk verloor, hy sit met 'n groot emosionele uitdaging in sy lewe. My aanbeveling was, uit ervaring uit, dat as jy
in jou innerlike wêreld vasgevall het en dat jou op 'n destruktiewe manier daarbey betrokke is, is dit baie beter en baie nodig dat jy uit jouself uit sal beweeg. So ek vra vir hom, wil hy nie eerder in terapie bly vir 'n paar maande nie? Kyk hoe gaan dit met hom en dan kan ons kyk om later op 'n retreat te gaan nie. Hy's desperaat, hy sê nie, hy moet kom. Hy kom. Aan die einde van die retreat sê hy, wat hy saam terugvat huis toe is, dat hy nie sy gedagtes is nie. En dat hy keuses het om te kan maak. Aan wat hy doen met gedagtes, hoe hy kyk na dinge wat gebeur in sy lewe, hoe hy dit interpreteer, en dan waarop hy sy gedagtes rig. En hy sê, al wat ek weet is, ek het die Here baie nodig om dit te doen, so julle moet asseblief saam met my bid. Ons het saam met hom gebid, hy is weg, 'n paar weke later skakel sy vrou. Sy sê, ek weet nie wat julle op daai retreat gedoen het nie. Sy sê, maar ek het my man terug, en ek wil net sê, baie dankie, ek sê, vertel my daarvan. Sy sê, jong, hy is 'n nuwe mens, hy is terug werk toe. Hy sê nie, elke oggend hou hy stilte tyd, hy vat sy Bybel, dan verdwyn hy, en dan moet ons allemaal stil wees vir 'n ruk in die huis. Hy sê, en hy voel die Here lei hom. Hy sê, die swart gat is die lansom. En beteken ons die trek na, om in die gat in te sak, baie groot in sy lewe. Maar hy het 'n manier gekry. Hy het 'n manier van lewe ontwikkel gekry, waar hy met dit kan leef. Hy sê, en hy is terug by ons. Hy sien weer mooi goed in die lewe raak, hy het weer waardering, hy het weer dankbaarheid in sy lewe, wat hy nooit gehad het nie. Ek wil net vir jou sê, baie, baie dankie. Sy ervaring was, toe ons praat, dat die Here 'n mens lei in hierdie proses, om agter te kom wat jy dink, want die Heilige Gees verlig jou verstand. En hy gee vir jou onderskeiding, hy gee vir jou insig aan wat die effek is van jou denke op jou lewe. Wanneer jy hom uitnooi, en wanneer jy hierdie tog saam met hom onderneem, kry jy hierdie insig in jou binneste. En is dit die begin van 'n groot verandering in jou lewe. So hier is die uitnodiging. Vir ons om Jesus te volg, deur ook op 'n innerlike reis te gaan, saam met hom. En dis die groot vraag, of jou wandel met die Here, iets, 'n dimensie van dit insluit waarvan Paulus nou praat. Nou, ons persoonlikhede verskil. Party van ons wil nie soontoe gaan nie. Ons is meer aktief, ons is bietjie hyper, en ons sê, ag nee, moenie sommer bietjie raak nie. Moenie so diep probeer wees nie, man. Doen net, ons weet mos nou wat, kom ons wees net positief. Ons doen net die goed wat lekker is en wat reg is, man. Ons beweeg net aan met die lewe. Kom ons leef die lewe. Ou Aristoteles se gesegde was, an examined life is not worth living. Die uitnodiging is, gaan sit. Ander van ons, se probleem is nie om te gaan sit en te dink oor wat jy dink nie. Ons het dalk vasgeval. Ons is dalk nie op 'n baie positiewe manier, ons dalk baie hard. Ons veg dalk hierdie gedagtes en hierdie goed binne in ons. En dit is 'n baie algemene neiging van ons as Christene om dit te veg en teë te staan. En party van ons het die leering om te sê dat hierdie gedagtes is aanvalle van die duivel af, so ek sê in die naam van Jesus sal ek dit nie weer dink nie en ek veg dit. Maar as jy dit veg, dan versterk jy dit en jy vergroot dit. En ek wil dit illustreer. Ek gaan julle vra om nie nou en iets te dink nie. Asseblief moenie aan 'n rooi bobbejaan dink nie. Hæ? Moenie asseblief moenie 'n rooi bobbejaan sien nie. Die oomblik wanneer jy jou aandag op dit vestig, die oomblik wanneer jy dit begin veg, dan vat dit jou, dan word dit groot in jou lewe. En dis nie die manier om, die Bybelse manier is, vervang dit. En dis wat Paulus sê. Moenie dit veg nie, vervang dit. En sit dit, sien dit, laat dit gaan. In die eerste kerk het dit dikwels gedoen by die vorm van 'n gebed. Here, dankie, dankie dat U my gewys het. Ek bely dit, help my. Ek sien dis nie goed vir my nie, dankie dat U my gewys het. Help my, staan my by, dat ek kan aanbeweeg met my lewe. En gaan na dit toe wat energie gee en wat vir jou lewe gee. Dit is die groot uitnodiging. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons sê vir U baie dankie vir die woord wat 'n lig is vir ons pad. Dankie dat U ons lei, dat U ons wys wat hierdie lewe behels en hoe hierdie lewe is om saam met U te lewe. Help ons om op hierdie reis te gaan, om dit te ag, om te sien hoe groot dit is,
help ons om te kan bid soos Dawid, deurgrond my, ken my hart, ken my gedagtes, kyk of daar by my 'n weg van smart is en lei my op die ewige weg. Help ons op hierdie reis, innerlike reis, om te ontdek, om te kan laat gaan, om te kan ontvang en te kan vat, en om met die sin van Christus te begin leef. Help ons, ons vra dit in die naam van Jesus. Amen. As jy graag met iemand wil praat, as jy vanmôre dalk op 'n baie moeilike plek is en voel ja, ek is stuk, en ek kan nie uit hierdie ding uitkom nie, is jy baie welkom deur te gaan na die Klipkerk toe, daar sal iemand wees wat graag met jou sal wil gesels en dalk saam met jou bid. Die blydskap van die Here Jesus wees en bly met elkeen van julle in